In die Tol Sportnuus gaan ons na die rugbyveld en dit is 'n rugbynuus uit Wallis uit en 'n groot aankondiging van Wallis se rugby unie dat hulle het voorgestel om hulle vier professionele spanne te verminder na twee. Dis as gevolg van 'n tekort aan fondse ook en hulle wil fokus op 50 spelers wat gekontrakteer is professioneel per span, dan ook 'n 50 of twee vroue spanne ook van 50 lede. So dit is Wallis Rugby wat voorstel dat vier spanne verminder na twee. Dit is 'n groot aankondiging. Tans is die vier spanne wat in Wallis speel is Cardiff en ook die Dragons, die Ospreys en die Scarlets en hulle vier is baie bekend ook in Suid-Afrika as gevolg van die kompetisie van die Verenigde Rugby Kampioenskap en dit sal sekerlik ook 'n effek hê op die rugby kampioenskap as daar dan net twee spanne uit Wallis is. So dit is nog onseker of die twee spanne 'n nuwe naam en identiteit gaan kry en of net twee van die vier spanne behou gaan word. So dit is groot nuus uit Wallis se rugby uit. Hulle het die afgelope jaar gesukkel, eintlik die afgelope 2, 3 jaar gesukkel en hulle het op 'n stadium 18 agtereenvolgende wedstryde verloor, die manspan. Hulle het hierdie jaar het hulle daarom van Japan op 'n stadium geklop, so hulle kon al daai verloor agtereenvolgende verloor wedstryde agter hulle sit. So dit is 'n Wallis Rugby wat tans ook 12de op die wêreldranglys is, ver teruggesak onder dit is spanne soos Georgia of Georgië en Japan en Fiji wat almal bo hulle is tans op die wêreldranglys. So dit is rugby nuus vir in die tonnel.